Is nou hier in Baardskeerdersbos en ek het nou hier vir Johan ontmoet, né? Ja. Dis Johan. En Johan is nou al 'n hele rukkie hier. Hy ken Baardskeerdersbos en hy gaan nou vir ons 'n bietjie vertel uit die boek uit hoe lyk dit en waar dit vandaan kom en so aan. So ons het hier by sy restaurant geëet hierso. Jesus, dit was nou 'n lekker oase vir ons gewees. Waar sit Liesel? So ons kry net bietjie kraggie. Ons laai daar, so kan julle sien die e-bikes. En maar ja, dit klink soos 'n baie interessante storie hier van Baardskeerdersbos. Ja, so, Baardskeerdersbos, verskillende spellings, jy sien soos in Stellenbosch. O, ja? SCH, Bos ook SCH. O ja. Dit kom uit Jan van Riebeeck se tyd uit. O. Hulle het die eerste ekspedisie hiernatoe gestuur. Ja. En toe slaap hulle in die bos, toe sien hulle hierdie baardskeerders. O. En vir jou is dit 'n gevaar. As jy met jou kop op die grond slaap, dan kom die wyfies in die nag, dan knip hulle jou hare af en dan maak hulle nes daarmee. Okay. En daar is 'n foto van my, kan jy dit glo? Naglewende en die daglewende baardskeerders. Kan jy dit glo? In Engels noem hulle dit 'n solifuge, soos 'n sol, soos 'n son, en fuge soos 'n refuge. Hulle kruip weg vir die son. Hulle hardloop van skaduwee na skaduwee. Het lyk amper soos 'n groot spinnekop, né? Nee? Ja, so is nie is familie, maar is nie 'n spinnekop. Ja. Ja, okay, dis 'n lelike ding. En jy seker jy sê so 200 mense. So 200 mense. En hoe oud is die plekkie nou al? Wel, hy van 1652 is die eerste keer. Ja. Kort na Jan van Riebeeck geland het. En dit lyk of mense nou hier kom vakansiehuise bou en sulke goeders. Vakansiehuise, dit was altyd hele boek oor dit. So 'n plaasgemeenskapie en hy's maar in 1989 begin opmeet in formele erfdeel, maar dit was altyd o pa, nee, sy neef, ja, jy kan maar huisie bou langs die rivier. Ja, my kinders kan daar boot in die pad 'n huis bou so. Okay. Ja, dit is nou 'n interessante plekkie. Jy sê hierso is hoeveel mense omtrent so? 200 mense. Okay, en hierso is so is meer as 'n gehuggie. Meer as 'n gehuggie. Maar pragtige plekkie hierso, hoor, en dit baie lekker mooi groen en alles. Lyk of dit lekker gereën het hier by julle. Ja, baie lekker gereën en deesdae is melkboerdery is die groot besigheid hier. Ek sien hier's 'n groot kaasfabriek ook hier. Wat is daai ouens wat daai ja, is daar's hy. So, daar's hy. Dit is nou interessant. Julle Baardskeerdersbos. Julle moet hier stop by Johan se plek. As julle nou weer hier kom. Johan, wat is die plek van jou se naam nou weer? Junction 52. Junction 52. Dan kom sê julle hallo hier vir Johan. So padstal, ja. So padstal. Ou kan dit nie misloop nie. Dankie Johan.